gaan vandaag, gaan ek, ek het een paar goedjies hier neergesit, ek wou iets gedoen het en toe besluit ek vanoggend vroeg, ek gaan dit andersins doen. So my skoonsussie se dogtertjie gaan anders saam met my koffer, ek het haar een naampie uitgeverf. Maar wat ek wou doen, ek het hierdie houtkanvas, hy is 200 by 450 mm en ek wou die binnenkant gebruik het, en hierdie so ingesit het, maar ek wou het baie klein gedoen het, toe denk ek, ek kan dit, ek kan al twee kante doen, en soos ek moeg ook vir die een kant, kan ek om omswaai vir die ander kant. So ek gaan nog steeds hierdie doen wat ek wou doen, baie klein, en dan gaan ek hierdie kant, die kant wat my seker veronderstel is om te gebruik, gaan ek bietjie iets anders mee doen en speel. So ek het klomp goed hier, so ek het my verf, ek het masking tape, ek het servette, ek het hierdie goed wat ek dink mens gebruik vir drywalling. Ek klomp goedjies hier, so ek het houtlijm, want ek wil vir julle, eintlik wat ek vandag wil doen is, ek wil vir julle wys hoe om 'n crackle effect te kry met houtlijm. As jy in die knyp is en jy het nie crackle medium nie, kan jy dit doen met houtlijm. So ek gaan dit ook vir julle wys vandag. En dit was eindelijk waar my groot ding wou gegaan het vandag is oor die crackle, maar toe besluit ek, dit gaan boring wees om hier die crackle te doen, ek gaan sommer 'n bietjie speel ook. So ek gaan nou eerst vir my bord net 'n byskuit gee, sodat ek dan my crackle kan doen, en ek gaan vir hom 'n lekker donker kleur gee, ek gaan vir hom met Dove Gray van Granny Bee verf. Allee, so my hele canvas het nou een laag Dove Gray op en ek gaan nou net wacht dat hy mooi droog is voordat ek my houtgom opsit om die crackle te doen. Ok, so my swart is nou mooi droog of droog genoeg vir my om met my houtlijm op te gaan en enige houtlijm sal werk. Al wat ek gaan doen is, ek gaan, jylle kan het op iets anders te sit en dan verf, ek gaan het sommer net hier op spuit en verf. So as jy het groter krak wil het, dan sit jy een dikker laag gom op. As jy een fijner krak wil het, dan sit jy een dun laagje op. So ek gaan sommer al twee doen. En ek gaan my kante ook doen, want ek is seker van ek gaan weer die helfte van my crackle toeverf op die ouwe van die dag, so ek gaan die kante ook een bietjie doen. So die hele ding is nou gegom. Ek het probeer dat daar nie gom hier aan die onderkante van my projek is nie. As jylle bang is as gom en het sit in jylle werksoppervlak vast, bou vir jylle self een standerkie, sommer met jou verflikke en dinge. Kijk, so hy moet nie heeltemal droog wees, hy moet net begin droog word. Dan kan jy jou verf begin oorsit, en wanneer jou verf gaan oorsit, gaan jy dit in lange hale doen. Jy gaan nie, want jy wil nie weer oor en oor gaan nie, maar gaan jy jou verf versprei en dan gaan dit jy werk nie. So dit is die enigste trikkie gedeelte van dit, is om die verf op een slag oor te kry. So ek gaan een donker kleur gebruik, so dat hy gaan nie een solide kleur wees, my tweede kleur wat ek gaan gebruik. Maar ek gaan klomp ander goed op boor oor doen, so dat dit boor te een probleem te wees nie. En die hele ding van crackle is, dit moet oud en verweerd lyk. So ek is nooit eindelijk gepla as daar
een deel van die oorspronkelijke kleur deurskyn nie. So ek gaan net so rukkie laat wag, laat staan dat hy kan begin droog word en dan gaan ek my verf oorsit. Myne begin nou hier en daar, daar waar hy baie dun aangesit is, begin hy nou droog word. So ek gaan aangaan, gelukkig oudgom smeer baie moeilik en die chalkpaint smeer baie makkelijk. So ek gaan die twee heeltemal meng, selfs al is hier nog stukke wat baie nat is. Gaan het nog steeds vir my krakkel effect gee. En ek gaan sommer mushroom gebruik van Granny B. En ek gaan dit net oorsmeer. So ek gaan my lekker baie opsit. En ek gaan probeer om nie te veel keer oorgaan nie. Right, so hy is nou al klaar, hy is gevaard en hy begin al klaar krakkel. Hoopelik kan dit sien. Daar so begin hy nou al klaar krakkel. So is lekker vinnig. So jy kan hom nou los laat hy dit alles self doen. Of jy kan jou haardroër vat en hom droog maak en net die hele proces anders. Maar dit is ook wel lekker om te sien hoe hy kraak en hy het toen al klaar lekker kraken begin maak. Vanaf ek hom opgetel het en vir julle gewys het en nou weer neergesit het, het hy sommer al verdubbel in kraken. So ek love om te sien hoe hierdie kraken vorm. Ek voel soos een mad scientist as ek sien hoe vorm die kraken. En kan julle sien langs die kante ook. Dit is so cool. Ok, so ek gaan hom... Het ek mushroom? Ek denk jy ek het mushroom gebruik nie. Ek denk dat ek beach sand gevat. Ja, sorry. Ek wou mushroom gebruik het, maar nou het ek mooi kyk te sien dat die beach sand. Ek het nie eers achtergekom nie. Ek skies daarvoor. So hierdie is nie mushroom nie, dit is beach sand. Dit is baie vroeg. Ek het eers nou op, ek so rukkie terug opgestaan. So ek, my brein slaap seker nog in sekere dele. Maar gaan we nou wacht dat hy droog is. As hy te lang vat, sal ek jou haar droog gehyp en hom mooi droog maak en dan kan ons verder speel. Right, ek het nou my mushroom gaan haal en ek gaan een bietjie experimenteer. Die gom is nog nat, so wat ek wil doen is, ek gaan hierdie spekkel tool vat en hom net hier en daar oorsmeer. Kyk wat gebeur. As ek die krakkel verloor, is het ook maar daar naartoe. Maar net om te sien wat doen hy. En dan los laat hy droog word en kyk wat hy doen, dit was een bietjie moeilik want die verf en die gom het nou half getrou met mekaar en as ek in die een val dan lig ek so my die hele story op, maar nie te min, ons kyk hoe dit uitkom want dit is net verf, ek kan altyd iets weer boe oor het doen. Hoi, dik stikke wat ek opgesit het, het ook nou begin krakkel. Kan jy nou dit sien?
En daar waar hy din, waar ek die gom din opgesit het, gee hy din kraks en daai lekker groot is, is daai dik stukke gom wat ek opgesit het. Ja, hy is nog heeltemal droog nie, maar kyk net hoe mooi lyk dit. Dit lyk so so mooi. Ek is blij ek het daai dik klompe mushroom opgesit, want dit lyk, waar is die kant, wat hierdie kant het nou lekker begin krakkel ook. So ek gaan hom nog 'n bietjie droog maak en as hy heeltemal droog is, dan gaan ek hom dalk 'n bietjie wash. Ek weet jy, ek gaan kyk. Maar ek dink ek gaan alles doen wat ek wil doen nie, want ek hou baie baie van. My krakkel is nou mooi droog en ek is mal oor hoe dit uitgekom het. Mens weet nooit, dis die lekker ding van krakkel, jy weet nooit hoe hy gaan uitkom nie. Ek het al hierdie erg goed gedink ek gaan boeken doen, maar ek hou rarig waar daarvan en ek wil nie hierdie krakkel verloor nie, want ek dink dit lyk stunning net so so. Ek het, al wat ek gaan doen is, ek gaan net 'n bietjie wash boe oor sit. En dit is wat gebeur as jy te lekker speel, dan sit jy red velvet se propie op jou wit verf. So, ek gaan hom net 'n bietjie wash, dan sal ek hierdie rooi verf af. Ek wil die rooi in my projek hê nie. Okay, so ek gaan sommer weer my Leymans manier van wash doen en net my verfkwas indip en smeer. En met my wet wipe inkom en dit afvee, daar waar ek het wil afvee. Ek gaan my nou 'n bietjie laat lê op die projek. En ek gaan nie my hele projek whitewash doen. Ek gaan dit net hier en daar doen. Kijk, so ek het dit hier en daar gedoen en die wit het in die kraks gaan vastsit, so dit gee dit net nog 'n bietjie meer dimensie en hy breek, hy het net 'n bietjie daai harde swart gebreek en bietjie met die mushroom ingeblend. En ek gaan dit nou net met die kante ook doen. Okay, so ek probeer so speel dat julle kan sien, maar ek blou om hierdie kant te skuif want ek werk onder die aftak en die kondensasie blou op my bord val. So dis hoekom ek hom die hele tyd hier so half uit kamera uitskuif. So ek gaan nou, ek dink die drip is nou verby. So ek gaan 'n bietjie net die rande met grynsak kyk of grynsak donker genoeg gaan wees dat ek kan altyd donkerder gaan as ek wil. En ek gaan net die rande 'n bietjie opkyk hier en daar, nie oral sien. Ek het net een bietjie van een ouer voorkoms hier. Thank you.
ek dink ek gaan nie verder met ons speel nie, want ek gaan nou opvoeter as ek nog met ons speel. Ek dink ek gaan hom net so hou en dan gaan ek aangaan met my woordjie. Wat ek dan nou hierbo op so gaan sit. Wacht, ek het vergeet van die kante. En ek sit net 'n bietjie chocolate cake baie min en ek het chocolate cake op my vinger gesit en dit net so hier en daar op die rande gesmeer. Ek moet nou net besluit wat se kleur ek hom wil doen. Maar ek dink ek gaan hom swart doen sodat hy die swart van die krak optel in die letter. So ek dink ek gaan hom die dove grey doen. En dove grey, ek sê nou swart, maar dove grey is eintlik net 'n baie baie donker grys. Maar ek praat altyd van swart omdat hy so donker is. Maar Black Betty is eintlik Granadese swart. So ek gaan 'n dunner verfkwassie vir hom gebruik omdat hy so baie kinkels en kabels het. Okay, so hy lyk nou 'n bietjie beter. En wanneer ek hom geseel het, gaan al daai krapmerkies van die skuurpapier gaan weggaan. En ek gaan hom sommer seel met wax, ek dink. Ek gaan hierdie ding van my seel met amer. En as die rede hoekom ek wax gebruik is, want ek moet net by die plek uitkom. Ek moet net vir my nog amer bestel, want ek weet nie. En ek het net 'n baie baie klein bietjie oor. So kom ons kyk hoe ver ek kan kom met hierdie. Okay, so ek het nou my foon het afgesny, toe ek nou vir julle wys hoe ek my lettertjie opgeplak het, maar ek het sommer net my houtgom wat ek vir die krakkel gebruik het, om net op die dik gedeeltes gesmeer, want ek wil hê hy moet die gom moet uitsqueeze as ek hom opsit nie, en hy staan nou al seker vir 1/2 uur en hy begin nou redelik stiek, so hy sal nou mooi stewig op hom wees. Julle kan enige gom gebruik wat julle wil. Ek het nou maar net houtgom gebruik, want dis maar wat ek altyd gebruik en ek het nog nie eintlik 'n probleem gehad nie. Houtgom stiek net nie as jy wax nie, gaan hy nie daarop plak nie, dan kort jy ietsie bietjie met meer krag. Maar hierso is my projekkie vir die dag en ek dink hierdie is 'n lekker vinnige manier om krakkels te doen, heel dood eenvoudig met 'n stunning effek. So wat ek gebruik het is, ek het die hout canvas gebruik. Ek het vir my hierdie lettertjie sommer uit plywood uitgesny. My houtgom, my granny beach chalk paint en amer is wat ek vir vandag gebruik het. En wat ek ook nog gedoen het na die tyd is, het ek nog hierdie hoekies net nog 'n bietjie donkerder gemaak met dove grey en chocolate cake. En ek het dit sommer met my stencil kwast net oorgesmeer en net weer met amer opgetouch. So dit is dit vir vandag en dan sal ek weer met woensdag, het ek al klaar die idee wat ek gaan doen. Dit gaan 'n recycle projekkie wees, semi-recycle projekkie. En nou wil ek ook net vir almal baie dankie sê. Ek het 1000 subscribers nou op my kanaal. Baie dankie vir almal wat kyk na my projekte en goed wat ek doen, want ek weet ek doen nie altyd alles soos wat 'n mens veronderstel is om dit te doen nie, maar dit is vir my lekker om ander maniere uit te probeer. So baie dankie asseblief. Hou aan subscribe, kyk en share die video's met julle vriende. Vra vir hulle ook om te subscribe sodat ek nog meer video's kan uitbring. En dit is vir my lekker om te sien die mense kyk dit en nou daarvan. Okay, so en as julle iets met die krakkel doen, dit stuur vir my, want ek dink mense kan nogals baie interessante goed hiermee doen. Thank you.